Hallo almal en welkom by nog 'n episode van die Afrikaanse podcast Solo by Maar, die lewe en so. Ons is almal in lockdown. So naturally kan ons nie die podcast doen soos dit gewoonlik doen nie, which is oorkant mekaar sit in 'n kamer en chat. So ons het gedink om innovative maniere te vind om die podcast te record en ons het dus 'n episode gedoen via Zoom call, which worked pretty well. Hierdie episode het ons gedoen met Pierre Greeff en Hunter Kennedy van die Heuwels Fantasties. Het was super baie fun gewees. Ek was by my eetkamertafel. Pierre was in sy sitkamer voor die braai en Hunter was buite langs sy trampoline. So ja, dit was awesome gewees. Ons het dit is definitief nie dit is die eerste een saam met die Heuwels, maar definitief nie die laaste een nie. Ek wil nog baie graag met hulle chat oor hulle nuwe album wat oor 'n paar weke uitkom. Maar ons het gesê ons gaan hierdie episode chat oor hulle eerste album en so al voor die band begin het ensovoorts ensovoorts. So ja, dit was awesome geweest. Ons eerste episode met 'n rock band en hopelik nie die laaste een nie. Enjoy. Okay, cool guys. Thanks for doing this. Ek het die meeting begin, maar dit is jou meeting. Ja. Anyway, thanks. Ek gaan nie een van introductions doen. Ek doen introductions voor die tyd. So, ons gaan basically net begin chat. Ek het met Pierre gechat en gesê ons gaan praat oor julle eerste album. Which is cool. Ek wil nog praat oor die nuwe album ook een van die tyd, maar ek dink ons los dit vas dit actually uitkom. Ja, whenever that is. Ja, dudes, ek wil nie te ver terug begin nie, maar ek dink dit is relevant as ons praat oor ja, wel, ek bedoel actually voor dit. So, Okay. Wat ek actually wel geweet het is, ek kan dat ek die album die eerste keer gehoor het, en ek gegaan, wow, dit is pretty unique, want ek weet dit was in die tyd van Fok ook gewees. Die Fok kind of nog aan die gang was, right? Maar hierdie was iets totally anders geweest. Dit is waar waar Hunter, jy het altyd die hele grunge ding gedrop, en ek neem aan dit was 'n conscious decision geweest om iets meer user-friendly te maak. Yeah man, well, soos Fok het actually 'n break gevat op daai stadium. Dit was net soos Fok dat ons maak nie geld hier, this is going nowhere. Kom ons laat dit. Kom ons laat dit die vibe. En toe sê weer? Ons noem dit 'n break. Ja, maar dit het toe uitgedraai. Dit het toe uitgedraai dat dit 'n break is. Maar ons het gelukkig nooit gesê ons het opgebreek nie, want ons het dit geleer by die Springbok Dude Girls. So don't say you've broken up. Jy weet, moet net nie dit vir Erik wat sê nie. Vat net 'n break, kind of thing. Maar Pierre sit hulle kraak gitaar, dit het ook opgehou. Ja. En ek en hy, ek kan nou nie die hele ding onthou nie, maar ek en hy kan op geëindig weer hier in Welgemoed waar ons groot geword het. En ek bedoel, ek en hy was maar vriende, soos deur universiteit en stuff, en ek kan nie presies onthou hoe dit begin het nie, maar ons het maar net weer begin sang skryf, I guess. Maar Pierre was kraak, jy beter eerste onthou projek geweest. Ja, for sure man. Dit was die eerste ding, en dit was pretty much inspired deur die feit dat Fok op Polisie-kar het reg gekry het om shit te gaan record in Boksburg, en dit het pretty cool geklink. Ja. Al die recordings wat ons daai tyd gehoor het van ons peers af, of mense wat musiek gemaak het, was pretty kak. En toe kom Fok af terug uit Boksburg uit en die recordings het so afgeklink asof, jy weet, fuck out, it can stand up. En jy weet, dit kraak daar by self recording shit. Maar did you sing growing up? Ja, well, fuck, ek het maar 'n paar songs hier en daar geskryf, sad songs en shit, Well, okay. was begrafnis. Ja. Maar Johnny het Maar vir jy my record. chords geleer, en ons het by my neefie het ek en Hunter, het ons 16 was, dink ek 'n fucking punk song gaan record. Yeah. But probably Blink inspired. Ja, nogal. Maar ek bedoel, dit was voor New Inside, I guess. Ja, so of ek weet. Ja, ek wou net gesê, voor hulle kraak en Fok of het ons bands actually ook maar saam gejol. Okay. En but time spent in 22 Stars en Pierre het gesing in daai band ook.
So Was ek bedoel, julle New World Inside geweest? Ek het daaraan band. Dit was awesome. ek en Een amazing ek en Franny was daar. Lekker. Ja. Please, Wow. do your research, bro. So dude, ek het op Pierre toe ek jou eerste keer met ek geweet wie jy was, maar ek het jou band goed geken. Dis presies hoe Dit was dit weer wat. Maar ek het jou op die stage Nice. gesien, maar kyk, ek was dan nie in jou gesig nie. Maar dude, okay, so toe julle songs begin skryf het julle 'n paar songs geskryf en toe gaan dit toe werk dit net of het julle een song geskryf en toe gaan dit okay wel maybe this is something. Ek kan nie lekker onthou wat eers gebeur het nie. Ja, Kan jy onthou die song Pierre, is kan jy onthou? Ja, ek kan dit onthou. Ek dink is 'n wat die pretty song good is die start. eerste? Ek dink soos ons het maar net so of conceptually besluit dat dit gaan nie gitaarmusiek wees nie. Voordat Ja, daar okay, songs well, was. dit moet obvious, ja. Jy weet, en Johnny was amped want hy het net sy studio begin, so hy was kind of on board from step one. Hy was like, cool, ons bring songs, dan maak ons dit op 'n ander manier. Maar in terms of the first song we rolled out, was dit nie soos Nare Cascades fiets nie, wat ons kind of gemaak het nie? Dis nie die eerste Of- song. Maar was dit op die eerste album geweest? Nee, Ja. daai song. Ja. Wat is die eerste video wat Tommy gemaak het? Wat ons gery het. Ja, vinger alleen. Vinger alleen. Dit was definitief een van die eerstes. Dit in oorlewing. En Nare Want Cascades. daar is die Cascades. Dis die eerste song op die album, hè, Vinger alleen. Is dit? Van wie het jy nou gepraat? Wie is daai dude? Thomas, hy het die video's gemaak vir ons. O, okay. Het julle eerste album met julle klomp video's geshoot? Ja, elke song het 'n video actually. Jo. Maar dit is net van ons wat gaan travel. Ek wou net sê, waar het julle geld gekry vir dit? Ja, ons het dit. Daar was die geld. Nee. Ek Ek het ons die geld geleen nie. Ons was in fact dronk in Buena Vista die vorige aand. En toe Thomas soos maar ons het nie regtig geld nodig nie, ons het soos petrol geld nodig. En toe sê ons soos Ja. okay, cool. Ons het $2,000, kom ons gooi petrol in die karre en gaan skiet die ding. Okay, maar wie het hy die editing en alles gedoen? Het hy die hele geshoot en die Ja, editing? hy het camera gear gehad en ek bedoel hy het mos like foot skating 101 gedoen in daai movies en stuff. O, okay. Big time director. Ja. Shit, jy dan vir hom betaal ten minste. Of het hy dit gegaan? Ons het die om petrol niggas betaal, voor te dude. game? Nee, Thomas het ons 'n massive favor gedoen vir so. Ja, dit is nogal so. Maar nee, ek kan- was jy goeie buddies. Ja. Ja. Maar hy het actually vir hulle kraak gitaar 'n video gedoen. Is dit hoe jy hom ontmoet het? Ja. Ken jy hom? Kind of connected, ja. Hy het hy om te kan se video gedoen. Nee, dit was 'n hangie junkie. Ons het net gaan travel ook. O, okay. Dis maar travel O, boy. okay. Thomas love a road trip en hy het cameras. Let's go. Ja, klink nou super cool dude. Waar is hy nou? Ja, hy het 'n winkel en import allerlei stuff. Fel Raven die brand en ja. Dis wat. Ons studio is actually in sy gebou. Ja. Julle Ons sien hom nog elke dag. Julle production company se studio. Fred het 'n musiekopname ateljee, genaamd The Nothing Club. Dis O, daar okay. in Harrington. O, okay. Die guy man. Dis waar julle record. Ja, ons het dit maar net so saam gefinance. Maar ja, ons doen so al pre-production daar en dan gaan ons na Jurgen toe om te gaan record, maar is nog steeds lekkerder op sy plaas. Maar dude, aan die begin het ons definitief gedink om so al family friendly te wees. Net om aan te sluit by jou eerste vraag. Dit was verseker wat nie 'n doelwit nie, maar dit was verseker iets wat ons wou reggekry het. Wat is dit? Stylistic freaking statement of something. Ja. Dat Maar het julle geweet julle gaan 'n band wees? Het julle geweet julle gaan this is going to be a band? Ons eerste show was ek en Pierre wat basically mics het en Johnny wat backtrack speel van sy laptop af op stage. So ons het gedink, ja. What? Ja. Ons het gedink dis die vibe. Dit was by wat was hy Seerovers. Ja, groot. Album 2. Ja, en ons het Aanklas ook gespeel in Stellenbosch. Oh ja. And there was a queue around the Awesome. block. Yeah, but it wasn't supposed to be a band, no. I guess not. Yeah. Ja, glad nie. Dit was 'n studio Nee, en toe ja, hoe het dit toe gewerk? Was Freddy die eerste in?
op drama. Op drama, ja. So was Johnny actually in die band geweest op die tyd? Ja. Okay, maar toe- net as hy het nie gitaar gespeel nie, hy het net so software mixing gedoen of wat ook al. Mens dit nou. Ja, ek dink hy het basically play gedruk op sy laptop, dink ek. vir meeste van die tyd. Hy het 'n keyboard gehad op 'n stadium. Ja, okay. hy het selfs so Ableton setup gehad, maar hy het definitief nie veel gedoen. Hy is nou baie beter met daai nuwe ding van hom. Ja. So wat hy destyds net Dit wat kan Fruity nie die Loops band weet, gebruik joh. en net Dis 'n nou paar Johnny is nou reg. Sê weer? Johnny is nou Ja, goed. exactly. Dit is nou goed gewerk. Okay, en toe vind julle vir Fred? En hoe vind hy vir julle? Nee, dis maar waar sit die Konekkie, hy het vir al die ander bands gespeel, hy het mos soos vir Delta Blue tromme gespeel toe hy so 16 was en nog op skool was. En sulke shit. En dit is maar so deur die Kosse sien, jy weet van my, ek was actually 'n fan van sy band, die Helde. En maar net so af deur dit mens geraak. Ja. Ek dink hy was 'n groot fan van Krakataar, so ons het maar so buddies geraak deur die tunes. En altyd gesê so fokus met songs maak saam of fucking iets. En toe was like, well, kom ons expand die band, maak 'n bietjie cooler live en toe klim hy op die drum. Pierre op En hy daai het van begin fucking op hy van fucking fantasties toer wat Peach vir ons drummer gespeel het, was Fred toe al in die band. Well, hy was aan en af in die band, ek bedoel, hy het maar net kom drumme speel whenever we needed him, hy was toe nog in die LD, you know. Ja, nee, maar by daai shows van fantasties was dit net ek en jy en Peach, sekerlik nie, en Freddy. Ja, Kan jy onthou? Ja, dit was Johnny van die band, ek weet nie. Ja, okay. Ek en jy was ook altyd in die band. Allemaal anders, I don't know. En toe wanneer begin Freddy toe wegbeweeg van die dromme af? Is dit net so of ek's nou klaar met dit? Well, is dit Johnny nie meer begin travel het, ja. Toe Johnny self net terug in die studio gaan en jy weet musiek maak vir advertensies en stuff. Okay. I was like, I wil nie meer travel en shit nie. Toe Freddy geskuif. Jy weet, gitaar toe en ons daar 'n drummer gekry. Okay, well, pretty good all-rounder. Ja, Ja, nee, maar hy speel definitief beter gitaar as wat hy tromme speel. Dink ek nie dat ek bedoel, hy speel alles beter as ek, maar hy speel beter gitaar as wat hy tromme speel. Hy het een keer, ons het Hatfield gespeel, toe hy is net voor ons op stage gegaan het, like, 'n pilletjie gevat of some sort, en dit was 'n pretty interesting show vir hom op die drumme. En kon julle dit hoor? Kan jy hoor terwyl jy jam? Ja, maar dit was fucked up anyway, want daai tyd het ons soos die dromme nog op die backtrack gehad ook, so daar's soos live dromme en dromme op die backtrack. Dromme So ek weet nie hoe dit moes klink het voor nie. I don't know. Ek weet nie. Wat dit is Dit was ons dinge dit. Skema. Maar ja, ons het Hoe daai live shows dan gewerk? Het julle dan 'n backtrack gespeel, gejam, gitaar gejam, dromme gejam en gesing oor die backtrack? Yeah, we were kind of figuring it out as we were going along, so dit was eintlik baie weird kind of setup. Ja, ons wou die dromme ingekry het, want soos toe dit net ons was, het ons gevoel ons lack so of energy on stage. Jy weet, dit is moeilik om net so of ek weet nie te feed van daai backtrack af, I guess. En toe het ons dromme begin kry. Jy weet, eventually het ons die dromme uit die backtrack uitgehaal, sodat die dromme dit actually net kan jol, maar daar was 'n oorgangsfase wat ons dit net nie gedoen het en maar die dromme net gespeel. En het gewerk? Is dit maklik om so te jam? Jy is al Well, dan die sound engineer voor maar net, obviously, dit geraak. Okay, ja. Iets moes gedoen het. Ja, klink woes nou vir my. Dit was dus. Menigte laptops gebreek en dit was bolderop. Okay, maar julle het een of twee songs geskryf en toe wat toe release jy dit as EPs of hoe het jy dit in die buitewêreld gekry? Die eerste song was 'n free download op Blood the Show. So dit was oorlewing 101. So that was kind of like MySpace days. Yeah, there it is. Download die MP3, go for it. En daarna het ons nog 3 tracks wat pille was en Nare Kaskanades en Vinger Alleen saam met dit gesit op 'n USB en dit verkoop in Musica. What? Amazing, regtig? Ja.
Dit gelyk so 'n pil. Ja. En dan doen want jy is so baie moeite want daar's soos 'n interactive menu op hierdie USB ding wat Arno ook gedesign het. Ja. Just. Wat vir jou sê hoe dit wou ek, I mean, wat jy kan dit obviously in media player enige vorm is MP3's gewees. Ja, maar as jy in jou laptop druk dan kom die video's op met 'n klein interface, kyk die Oh, video. cool. Well, okay, that's pretty cool. Like an autoplay thing. Ja, so ek dink dit is 'n cool collector's item. Daar's 'n paar mense met daai goed. Ja. Ja. Ja, ek het nog van dit. Ek het een. Ek Shit, ja, ek weet nie daai pil nee. Dit klink baie cool daar. Like dis iets wat ek dink ek sal nog as lekker as ek dit gesien het destyds. Ja, Ja man, nee, dit was cool. By die tils. Die pille het so gestaan langs die til in musiek gestaan. It's pretty cool. Ja, dit is nogals cool. Okay, en toe eventually toe gaan julle okay, well shit. Ons het genoeg songs. We should maybe do an album. Ja, ek dink ek kon sien kind of die uptake van daai eerste stuff. Daar was die ander songs was klaar in die works, maar dit was ons obviously like okay, lekker, kom ons maak dit klaar. Maar die ding is wat ek nou onthou is ons sou nie noodwendig live gespeel het. En toe het dit half gebeur. Ja, die boek hang ons vir Hardbox daar in Pretoria vir 'n show. Ja. En toe sit ook so crazy fucking die hele Pretoria dae op. Hy het actually vir my nou die dag by Park Acoustics dat hulle was heavy in die kak voor daai gig van die Heuwels en toe kom ons aan en dis daai heavy en jy weet heavy entrance by die deur te maak hulle genoeg geld om die plek in die gang te hou en stuff. So dis ja. Maar Hardbox was die later jy weet 'n redelike bekende venue en hulle het soos rehearsal rooms gehad en stuff, maar pretty cool. Maar hy sê soos voor daai Heuwels gig was about to close down, so it's pretty cool. Ja, dit was awesome. Het julle 2 day jobs gehad daai tyd? Ek meen, hoe het julle geld gekry of gemaak? Hoe het julle in die lewe gebly? Ja, ek het gebly by my ma en geswat by Red and Yellow. Okay. Ja. Maar voor dit het jy het saam gebly. Wat is die Red Bull vibe? Dit was kind of die jaar wat ons dit release het. Die twee het so half overlap. Na Red and Yellow. Ja. Het jy by Red Bull gewerk? Pierre, ja. 2 jaar, ja. Ek kan nie onthou nie, ek het ook geswat. Ek het ingeskryf, maar ek het ook vergeet daarvan na ek the fuck het ek gedoen? Ek dink ek het rubrieke geskryf vir die burger, Jong Burger. Okay, right. Ja. En fuck of Belisika het toe actually weer begin Joel daai jaar ook. Maar ja, ek kan nie onthou, ek het nie nog nooit 'n ander job gehad en so definitief nie. Dink ek het gaan bamen vir so rukkie nadat fuck of opgebreek het en dit het gesak. Het julle nie geld gemaak vir live shows nie? Fuck off. Ja, dit is hoe ons geld gemaak het, was live shows, maar dit was nou maar net nie genoeg om 5 van ons constantly aan die gang te, jy weet, om aan die gang te hou nie. Dink ons maar net gat vol geraak vir in dieselfde huis bly en sulke kak. Ja. Okay, en kan julle onthou toe julle eventually besluit het, okay, wel, ons gaan nou 'n band wees vir die res van die tyd? Tot en met 2020, want nou kan ons nie 'n band wees. Ja, en behalwe tot hierdie isolation, tot en met die corona. Yes, dude, ek weet nie of ons ooit actually daai besluit geneem het nie. Dit het maar net so af aangegaan tot waar dit is nou. If you know what I mean. Ja. Ons het obviously. Maar was Heuwels meer profitable obviously as Fokol? Op 'n stadium verseker, ja. Ja, wat verlang was Fokol, jy weet toe Fokol Belisika opgebreek het, toe hulle almal ook hulle eie staf. Ek het nog saam met Snake en King gespeel en Franny en Valent het van Kartel gehad. Jy weet so verlang was Fokol Belisika maar net so half on the back burner kind of vibe. So eintlik eers maar so 2 of 3 jaar terug wat ons nuwe materiaal uitgebring het en staf. En in daai lang gap basically tussen 2000 en wat is dit 6 wanneer het ons uitgekom per 2009? Ja. Ja, dit was 2009, ja. Ja, so sê maar tussen 2009 en 2016 was dit basically my Heuwels wat my gedraai het. En was dit daai tyd live shows of CD sales of Well, alles obviously, maar ek dink nog altyd was live shows maar die grootste inkomste. Pierre sal beter weet.
Ja, series was cool geweest, aanvanklik. I guess, jy weet, soos die eerste 3 records, het series self nog ons bygedra. En jy weet, ons Dink jy in 'n jaar wat ons daai tyd met CD sales gemaak het, dink jy dit match streaming nou? ja, pretty much. Dis nou omtrent 1-to-1, dink ek. Is dit? Ja. Ja, interesting. In 'n Anyway, jaar sorry. CD release. Maar ons het meeste van daai profits gevat wat ons maar gemaak het uit die band se CD sales af en ander ouens se stuff ook release. So ons het Paris se eerste album gedoen en Frannie se eerste Ja, ek onthou, dit was onder en is daai dis julle label, right? Ja. So ons het maar wat ons daar Ja. uit gemaak het weer ingesit in 'n paar ander goed en ja, it was pretty cool. But yeah, I mean, there's no better time really to make music, I think, because it's so easy to self-publish. If you can get it recorded, like push of a button, it's out there. So with that was 'n bietjie meer red tape and shit. Maar daai was ook 'n groot deel van hoe ons begin het. Is ons wou alles self gedoen het. Jy weet, die label self run and whatever, jy weet. Het die label gelaunch voor julle album? Yes. Dit was release. Simultaneous, basically, ja. Eerste release was die Paul seker. Maar die album die eerste release was Ston en Blom, bro. So ja, ons het my ma 'n Ja. charity studio gemaak. Dit was ons eerste. Maar ek bedoel, dude, ek het Okay, soos maar gery was- met CD's in my kar na die warehouse toe vir music aan het, soos afgelaai. Like daai vibe. Okay. It's awesome. Ja, is lekker. This is Flower the Concords meer dit gemaak. Like, Ja, dit is ook. Hulle het die Ja, TV show. okay. Made it to the middle. okay, maar die record was gereleased onder julle label, Super Familia. So Of dis jy moet staan op die CD. Ja. En julle dan daai geld inkomste weer teruggestoot in die label en ander goed gemaak. En ek neem aan daai ander goed was profitable geweest destyds. Ek dink Paris se eerste album is probably profitable. Ja, geweest. dan is eerste album baie goed gedoen. Frannie se eerste record actually ook. Ek bedoel, te vind ek jou was daarop. Wat het ons nog gedoen? Ja. Hele paar goed gedoen. Ons het Bakgat se kak gedoen en het ons iets vir MK ook gedoen. Ja, MK Kan nie onthou nie. compilation vir die Freedom Foundation. O ja, Het julle Bakgat se soundtrack gedoen? Ja. gerelease, ja. Met the mission. Okay, dudes, en dan wil ek met julle chat oor die actual tunes, want ek verstaan nie wat 'n leek is, as jy my dit kan doen. Verstaan nie hoe mens begin om enigiets te doen musiekgewys nie. En ek weet jy het obviously begin jy by die chorus of begin jy by 'n gitaar riff of begin jy soos ek weet want julle het nie guitars gehad nie. Julle vir Johnny geluister hoe hy een of ander ding op die laptop doen en gaan dit klink cool. Ja, jy is Let's try and sing to it. Ja, dan kan ek Ons het probeer skryf op Pierre se pa se keyboard op stadium wat vir die cool was. Ja, maar as jy sê, maar hoe werk dit? Hoe probeer jy begin net random goed sing? Of kry jy 'n idee van wat die song se naam is? Kus wat 'n voorbeeld, kus wat 'n oorlewing. Ja, Kenny kan dalk die origin story daarvan vertel. Oorlewing heel een. Ek het verstaan nie hulle gepitch het vir WCK nie. Ek kan nie, maar dit was daar in daai flat van my en wat is daai plek? Tiger Waterfront. En ek weet nie, ek het die riffie daar geskryf. En ja, die riff en so half die chorus, dink ek het ek gehad en ons het die res geskryf, nee. Ek weet jy moet my interruptie, ek kan nie lekker onthou nie. Maar dit is so iets, so sê net maar met daai spesifieke song was dit die riff en die chorus en ek het Pierre die res geskryf. Ek kan nie eers onthou hoe Ston Rotse sê net maar 'n vinger alleen. Dit was maybe iets op die keyboard of something, you know what I mean? Maar kyk, kom ons steek met oorlewing. So jy het jy daai tyd gedink, is dit waar jy gesukkel het om te slaap in daai flat? Ja, totally. Nee, daai is soos autobiographical. Okay. En het die chorus dan ek veg vir oorlewing bewys bestaan daai jy het dit eerste en dan skryf jy die riff daarna en dan dank jy Nee. Ek het soos die riff gehad definitely. Work. En daai tyd het ek actually nog diligently soort van journals gehad waar ek net goeders neergeskryf het. So dan sou ek die riff gehad het en vir lines gaan soek het in die journal wat pas in gel. Okay. En dan val jy die res van die song net self in mekaar.
Wel, dan vat ek dit sê dan na Pierre toe en hy dig dit, so dan sê ek, jy weet, dan is ons soos, wel, kom ons figure dan, as ons nou die chorus het, kom ons figure die verses uit en goed en die rest van die song moet gaan. En so, ek onthou dat ons daar gesit het by jou huis en onder die wilgerboom daai kak geskryf het. Maar ek bedoel, dan is dit soos playing a game, jy weet, met gooi lines daar buite, see what sticks. As ek weet, jy praat 'n kak, Pierre, ek weet nie. Definitely. Maar dit is waar van enige Definitely praat ek kak. ja, en nee. Maar dit is waar van enige liedjie dink ek wat ons nog ooit gemaak het. Ek bedoel soos elke liedjie het so 'n origin story, maar ook nie, want dit is maar 'n fucking pastiche van jy moet eers van iets hou wat iemand het en dan dit uitvlees van daar af aan. And then you kind of fill in the blanks. Maar ja, daar was 'n chorus en ek dink dieselfde was waar van Klein met die boom. Van ek bedoel daai was ook kind of autobiographical en ooms plaas en jy het die chorus gehad en toe die res van die song kind of gebou uit dit uit. Ek dink dit is actually waar van baie van die songs op die eerste album. Dus daar was solid idees wat ingebring is. Jy weet soos Leah het ek ingebring of whatever, but it wasn't done. And then we completed together as kind of a fucking workshop, basically. Workshopped it from. Maar ek en Pierre sal very, very basic pre-production. Het ons op jou rekenaar rekord. Ons het, ja. Hoe het ons daai kak gedoen? Ek het foto's van daai tyd en in die kas, Frannie het nog hier in my ma se kas inkom sing, sy wou. En dan, jy weet, dan het ons dit vir Johnny gegee en dan het hy dit actually laat klink soos iets. So ons het basically eers net die song structure down gekry, hier is die verse, chorus, al die lyrics, en dan vat Johnny oor en doen so half die rekenaar shit, die wizardry. En dit werk kind of nog steeds so. En dan sal ons teruggaan en final vocals doen en tweak. So dit is maar so kind of a postal service-y kind of setup, you know. Met die Heuwels nog altyd kind of ja, met klomp ideas en dan die chocolate sit en dan maak jy dit klaar. En the meeting has been upgraded by the host and now includes unlimited minutes. Het jy dit ge-upgrade? Woohoo! En dit was 'n gift in die COVID-19 time. Legend. Al die corporates stoor flip en vrygewe met hulle technology. Stay safe, guys. Amazing. Stay safe. Dis 'n ander klap. Ja, maar dit julle laat dit nou super eenvoudig klink, maar ek weet nie, dit voel nog steeds vir my het julle baie songs getrash. Yes, ek dink nie Heuwels het al so baie songs in die drum. Ons het nie baie songs in die drum gegooi al nie. Daar's al baie. Maar kyk, ons het soos ons het op daai stadium sê gou weer, sorry, ek het dit gemis nou. Nee, ek dink historically is daar baie riffs in die drum gegooi met skool idees, maar nie as daar lyrics was, dit was nog altyd kan complete. Ja. Maar is daar songs wat dit gemaak het tot die albums nie? Ja. Nie baie nie volle songs, definitely nie. Ja. Want ek dink ons band actually tot dusver toe, ons gaan so half in periodes in van ons skryf nou songs en dan sal meeste van dit wat geskryf word gebruik word actually. Maar dis nie asof ons die hele tyd musiek skryf en dan kies nie. Ek weet nie of dit goed of sleg is nie. Maar daar het al baie songs deur die cracks verdwyn. You know what I mean? Wat mense nie sal ken nie. Dit is dalk deel van die proses. Ja, ek meen julle gaan obviously nie vir 75% van die tyd in 'n song werk en gaan op die heel laaste, dit is baie kak geweest. Jy gaan obviously agterkom op pad into that this is not working at all, let's do something else. Ja. Hoopelik. Partykeer kom hy nog steeds op die album. Al sak. Maar ek weet nie. Nee, maar obviously dink mens nie dit sak as dit opsit. Maar die eerste album, ek weet nie, dit is kind of, ek dink nie daar is enige filler daar nie. Maar dit dink ek ons het ook van enige band. Ja, want ons het definitief so al 'n konsep gehad daar ook, dat dit so al 'n suburban, wat was dit, die cover, die sunrise, of die dag, onthou jy, dat was so 'n ding. Die eerste album, as jy letterlik gaan song vir song, elke song is 'n cracker. Dis die amazing ding, ek weet, laat ek vir 'n statement gee, en dan sê jy vir my of dit waar is.
jou eerste album is jou beste album wat jy skryf jou hele lewe lank aan. Ja. Ek moet sê, jy weet, soos ons speel tot dusver toe nogals Wat is dit ja? baie van die nee weet, So was dit skryf ja. my. So jy begin met ja. Nee, ek bedoel, ek dink soos aan ander bands, soos Kings of Leon en sulke stuff, maar ek weet nie of het regtig waar is. Soos Queen se eerste album, it's probably nie my favorite nie, hulle greatest hits is my favorite. You know what I mean? Ja, net true. Ja, dit is daar ek dink dit gaan meer so 'n persoonlike ding. En ek dink baie vir baie bands is hulle eerste album personally a favorite, net omdat daar blood, sweat and tears daarin is en geen big label agter dit wat vir jou sê wat jy moet doen en al daai nonsens nie. Ja, dit is Ja, Go for it, Ken. nee, go for it. Ek soos met die Heuwels was daar nog elke keer met elke album was daar so half iets nuuts en iets anders. Jy weet, al ons albums verskil so baie. Dit is moeilik vir my om even my favorite song to pick, let alone my favorite album. Die eerste album was obviously an awesome release of energy. Ons het definitief daai tyd vir ons gevoel asof ons iets nuuts doen. Nie net locally nie, maar soort van on the cusp of what was happening internationally as well, met die wat ek onthou ons het nog gepraat het ons sou al vir rock structure wil bou, soos Springsteen en Arcade Fire of whatever, maar meer wil push in 'n electronic ding en soos wat het ons daai tyd geluister, Hot Chip en Postal Service en daar was nog een wat ek nou nie kan onthou nie. So dit het so half gevoel asof ons deel was van daai new wave van shit ook, behalwe vir wat hier gebeur het. Ja. Ja, It's true. Ek dit was uniek geweest. Ons het nie aan Bible geluister van Arcade Fire en was like, fuck, there it is. Ja, keep the car running. Ja, Springsteen meets fucking, I don't know, Babylon. Dit was amazing om dit te luister. En dit is die stuff wat ons geluister het in daai tyd. Ja. Maar ek dink jy kry obviously net een geleentheid om jou eerste album te maak. So, jy weet, daai tydstip word dan vasgevang soos foto's. En as jy terugkyk daarna, soos die fucking gig by Artbox Studios of al die weird goed wat gebeur in daai tyd, whatever, post die release van die musiek, jy weet, dit kan net een keer gebeur. Jy weet, dit kan nie weer gebeur nie. Niemand gaan weer so excited wees oor. En kluis jy in die band, jy weet, soos. So, that kind of makes it interesting. Ja. Kyk, en ek dink dis nie net so vir die band nie, maar dis so vir die fans ook. Ek meen, ek kan onthou 2009 was my 3de jaar gewees. En ek kan onthou ons het in die koshuis gesit en iemand het julle album daar aangebring. Een van die dudes was op die stoep gekuier, soos die hele tyd. En daar was een huge system geweest op die stoep en ons het almal dieselfde stuff geluister. En dit was met oorlewing, het was of oorlewing of vingerhouding, een van die songs, het was allemaal gegaan, what the fuck, like, what's happening, like, full on electronic rock band, weet wat het was. Dit was net iets niets, dit was net iets different. En dit was nie net die tunes, dit was nie net ek meen, daar was iets van alles op, ek meen, Pillars was nog steeds pretty much a rock song, en dan was daar baie ander, dit was layered met verskillende stuff, ietsie vir almal, which is great. Ja, Lea voel nog altyd vir my soos 'n R&B song, actually, wat nogal smal is. Maar ek dink Johnny het dit nogals gebring. Ja, met R&B beat agter daai. Ja, maar ek dink Johnny het dit gebring in terme van die production, want hy het net 'n ateljee begin van hom in die waterfront en they were on a mission definitely to show the kind of quality they can make. En hy het dit definitely gesien as kind of a flagship to say studio prowess. So hy het definitief in terme van dit die extra myl gegaan. Ek bedoel, ek kan onthou ons het uitgestap met Lea, daar's 'n deel in die bridge or whatever. Het ons dus letterlik die vocal, ons het die mic buite gesit in die courtyard en soos die playback uitgespeel in die courtyard in van my vocals en dit terug in record om hierdie kind of weird natural reverb te maak. En daar's actual CMU's. What? Daar's actual CMU's wat fucking like
in die agtergrond like fucking raas en shit. Jy weet, so ons het klomp sulke kak gedoen just for the fuck of doing it. Yes, like it did. Daar was This is Brian Wilson shit. Ja, maar daar was 'n moeëse spirit van kom ons eksperimenteer en fucking whatever sticks and sounds cool, let's go with that, man. Jy weet. En dat was Was obviously dit net so lekker gewees met sorry, Ander gaan nou. Nee. Was dit net so gewees met Leo? Was dit soos of die pretty much Nee. vir die hele album? Nee, ek dink met alles wat daar aangegaan het, man. Soos Noorderlig kan ek onthou het ek en hy een middag gesit in sy flat naby in die studio en net soos daar weird samples gemaak met 'n mic wat hy by die huis gehad het en soos hierdie stuff is nou redelik kind of passé. Jy weet home producers wat soos net like 'n lighter sal dit val op 'n object record met 'n mic en dit snare van die song or whatever. Maar daai tyd het dit definitief gevoel asof om sulke shit te doen is kind of wow. exciting. Ja. Maar dit Fire extinguisher stomps. ja. Ja. Ander wat ek wil praat oor die chat is die lyrics. Het julle so op 'n 50-50 vibe aan die gang met skryf of kies elkeen maar sy tune en doen dit of hoe dit gewerk? Ja, so daar's tunes wat elke beskryf van vir ons 30% uit en dan maak ek seker ek Nee, dit gaan definitief oor die song net klaar kry, meeste van die tyd. So jy weet elkeen van ons bring maar idees daaraan en dan ja, ek weet nie whatever works kind of I guess. Dit is moeilik vir my om nou eers te dink oor hoe die writing gesplit word op daai eerste album, maar dan ewen nou. Maar dis three ways gesplit op die ou einde omdat ek sê maar net ek dink die spirit van die ding gewoonlik is as almal kan of hulle kop kan nod in die studio en gaan ja, dis lekker, dan is dit cool. Jy weet. Okay. If it works, it works. Ja, want ek het actually laas 'n paar weke terug gepraat oor dit. Ek het wat is daai podcast wat jy man voorgestel het Pierre wat se naam Broken Record. Daai een geluister met Ezra Koenig van Rampart Weekend. En ek was heavy disappointed geweest want dis amper soos daai wat hulle sê never meet your heroes. Dis daar was daai een tune Oxford Common. Nee, dit was 'n nuwe album. Okay. En it was Harmony Hall, but anyway. Daar's daai lyric wat hy praat, ek gaan nou dit onthou, maar anyway, dit het baie profound geklink as jy mens dit hoor die eerste keer. En toe vra die host, ek dink dit was wat sy dude se naam was. Ja. Toe vra hy vir hom, wel wat beteken die lyric? En dit was die mees underwhelmingste antwoord. Hy het soos gesê dit beteken eintlik fuck all. en dit is vir my nogals nie heartbreaking nie, maar soos oh fuck man, like ek het gedog dit is een van 'n amazing storie agter daai stuff. So ek neem maar ek het toe met ander musicians nog gepraat van dan ek neem aan dit is nie altyd so diep soos wat Maar is dit nie amazing van lyrics in music nie? Because presies, exactly. Ja, maar ek dink dit is ook 'n ding wat ons baie oor gepraat het toe ons die eerste album gemaak het, is dat ja, dis 'n klomp manja dalk of jy weet dit voel soos free flow of wat ook al, maar solank dit kind of vir iemand sy eie ding kan word, possibly. Yeah. So if it's ambiguous enough for you to imprint yourself on that in some shape or way or form, it might mean something to you. Of dis altyd wat ek geloof het van my favorite lyrics is sulke shit, jy weet, waar dit kan 'n paar goed beteken. En ek dink dit is nogal so op die rekord ook. Ek weet nie, ken nie. Ja, nee, dit is vir my moeilik om nou te dink aan al die lirieke, you know what I mean? Ek kan nie eers al die songs onthou nie. Maar ja, soos wat ek sê, ek dink dat die eerste rekord het ons dit so voorsien as 'n ode to the burbs and whatever. Jy weet, ek onthou spesifiek dat ons gesê het ons gaan skryf oor hoe dit was om groot te word in die suburbs. Ja. So daar was so half 'n bietjie van 'n
maar ons kon dit maybe net na die tyd opgemaak het ook. Dit is gewoonlik ook wat gebeur, jy weet, want jy vat net lines uit jou journal uit, wat aanvanklik nie eers geskryf was saam nie, wat later dan, sê maar net goed inpas, Yes, oor daai riff, ja. en dan na die tyd het dit 'n hele ander betekenis as wat dit aanvanklik gehad het, en ek dink dit is een van die groot goeters waarmee jy moet peace maak, Nee, precies. as jy kak doen, jy kan nie reg presies wees vir jou aanvanklike idees, as jy reg belangstel in om uit te kom by die beste uitkoms nie, jy weet. Ja, want op die einde van die dag moet jy 'n produk daar uitstuur, one way or another. Ja, product kind of, dink ek, is 'n interessante manier om dit te moniker, maar yeah, I guess that is what it is. Mense consume dit. Ja. Ek dink But dit is op it art? 'n uniek manier. Ja. Ek dink dit is, ja. Thanks. Hierdie eerste album, Right. Baskins. nou dat jy weet waar dit gaan, is jy like, not a fault. Dis 'n klomp strop. Wel, ek het presies dieselfde as die Vampire Weekend podcast hier. Ek sê Massive. Guys, ek dink die les ons kan leer is moet net nooit vir artists vra waar se song gaan en ook maar die lyrics skryf. Dit vat die romance uit alles uit. End of podcast. Maar julle eerste album was anders so. Ek meeste van die songs kon ek actually volg die storie. Dit was nie so weird en ambiguous dat so ek meen as jy dit vat oorlewing is 1, dit kon ek resonate meer 100%. Ek dink in daai tyd was jy half constantly dronk en jy het nie reg geweet wat aangaan nie. Maar jy voel daai dit het nou 100% thinking gemaak. deur jou white privilege is jy besig om te probeer survive. Precisely, ja. Dis presies wat dit is, ja. Ja. En dis waar klein dan moet jy weer mooi aarde te bring, want dan sing jy ek kort nie 'n kredietkaart nie. Ek kort nie al die privileges nie. Jy moet net op jou rug gaan lê en chill. Ja, maar ek dink die songwriters wat ek en Hunter kind of ook baie revere is die ouens wat kan hierdie massive narratives bou, maar dit ook ambiguous genoeg los dat daar is spasie vir luisteraar om homself nog iewers daar te vind. Maar dit is baie, jy weet, descriptive en dit praat oor spesifieke plekke en goed. Ek weet nie of jy soms nie ken nie, maar dis hoe dit vir my altyd gevoel het, soos 'n song soos Lia gaan oor iemand. En daar's baie songs daarby, Jolene, whatever, wat gaan oor 'n persoon, maar die res van die content is kind of los en vas. Is it a love story? What's it really about? Ek bedoel, ja, want Lia het 'n interesting story ook. Dalk wat jy nie van weet nie. Ek weet daar was 'n rumor gewees op Stellenbosch dat jy dit geskryf het vir jou stilgebore kind. En dit was 'n full on ek het dit gehoor aan dit destyds. Ja. Ja. jy het nou Jy goed. gehoor, Pierre? Ja, dat really. Maar ek bedoel, which is cool. Ja, maar ek weet, dis nou weer voorbeeld, maar dit is presies wat dit is, dis drama skep. Nee, maar ek bedoel, dit is geskryf met die idee van eendag saam met iemand procreate, right? So dit is die impuls. Ja. Dis that's fucking like it's stillborn nie, you know. Nee, presies, nee, ek weet dit. Never born. Ek het ja, nee, ek weet. Ek het dan nie so raak gedink toe ek die rumor destyds versprei het nie, maar dit is my Ek hoop jy het fucking at least gescore om dit jou storie te vertel. Nee, maar die chick het vir my gesê hulle gaan vir jou gaan soek. Nice. Okay, maar dude, wat ek wil nog daar's nog iets wat ek wou gechat het wat baie belangrik was, maar ek het nou vergeet. Ek gaan dit nou vind. Jy het nog in die eerste album live, obviously. Ja, heel wat tracks. Heel wat. Hulle, Lia, Sonrotse, Tamboti. En Tamboti Boom, ja, obviously. Ja. En oorlewing every now and then. Dis maar net lekker, punk it up. Ja. Ek bedoel, mense wat wil gatvol raak vir hulle het speel, bedoel, welkom.
Like, mense wil dit hoor. Ja. I don't know. Nee, definitief. Ek bedoel, maar hoe werk dit as jy 'n setlist uitwerk voor die tyd? Gaan op baie thinking daar. Kyk jy na die crowd en gaan okay. Hierdie is hierdie venue. Well, this one with ons streaming weet wie is gaan- pretty easy om te sien kind of what are people into, yeah. And we kind of play the top 15 songs that people are into. It is Okay, dis cool. simple as that. Yeah, dis nogal cool actually. So Wat ek gesê die eerste album het julle geweet gaan so baie collabs wees. Toe julle die album begin skryf het. dink jy so? Nee. Nee, ek skiem daai soos waaroor ons vroeër gepraat het as jy weet soos wat ons mekaar nodig het om daai song klaar te maak. Ek skiem in die proses van daai songs klaar maak was ons like, yes, dit sal cool wees as Franny hierdie deel sing vir jy weet byvoorbeeld daai sonrotse deel. Ja. Dink dit is hoekom ons hom ingekry het. Ja. En Paro was so half 'n no-brainer. Omdat ons hom anyway wou sign het of something. Kan jy lekker onthou nie. Wat se collabs Laudu. Is ook kind of a no-brainer. Wie is dit Laudu, Paro, Franny? Ja, ons Wel Adrian. was nie 'n vrou ook nie. Nee, nie eerste album nie. Nee, ek dink dis wel tyd dat ons met Inge gewerk het en Frida en so. Ja. Adrian Brandt was opvanger. Het hy ons gejol en geproduce shit. Trompet gespeel. Het julle hoe het weer julle is een song. geken destyds? Was julle Max Dolmel fans? Nee, rarig nie, maar ek ken Paro al van skool af dink ek. Ek het nie altyd geweet hy rap nie. Ja. Meisies baas. Was dit nie kind of Hy is baas, ja, gerre. Daai Vegas en Paris, fuck, daai kak was erop. Meis is baas. Yes, ek. Ja, dit is Anders se eerste rap moniker, was dit nie? Is dit sy naam gewees? Okay. Dink so. Maybe. Ek weet nie. Dis insane belaglik. Gaan Google as jy tyd het die Vegas en Paris show se musiek. Daar's crazy shit op die internet. Ja. Maar wie hou van brandewyn drink, Brackenfell Boys, Ja. That's cool stuff. Ja, nee, is raf. Okay, maar het julle wel para rap, het julle geweet jy gaan 'n song maak werk of het julle dit kan geforce of want daai was Ek kan glad nie die vraagstuk onthou. Ons het later die chorus geskryf. Hy het obviously eers net gerap op 'n beat van Johnny. There we go. Okay. Ja. Maar ons was op pad om hom te sign. Of het hom, you know what I mean, ons was op pad om daai album te maak, dink ek, en hierdie was definitief 'n manier om hom bloot te stel aan mense. Get it 'n out. Platform. Ja. So was dit op sy eerste album ook. Nee. Ja, dit is net op ons album. Sy eerste album met Coolers Echo op en tussenstasies. Maar dit het dieselfde jaar gedrop. Kan hy lekker onthou hoe dit Ja, werk. hy het 2018 gedrop, sy rekord. Okay. Nou, hoe werk dit as mens collaborate? Mag dieselfde sang op twee verskillende albums wees? Of course. Ja. Ja. Ek weet nie hoekom die Gebeur dit generally so. Maar ek bedoel op by Jack Barrow debut that album didn't need that song, jy weet. Ja. Daar was ook 'n klomp hits op, you know. As jy nou collaborate met iemand, sal jy deal strike met die persoon en gaan okay, julle albei ons gaan albei benefit van die track of sit dit op twee albums. En as jy pas met streaming is dit anders. Ek meen as jy nou collaborate met iemand, jy kry obviously 'n sekere persentasie van die stream. Kry dan die ander persoon dit ook of is dit self iets wat jy moet negotiate of Ja, dit hang maar af daai kak man. Soos ek bedoel met ons en Franny. Ek weet dat no money has changed hands. Dink ek vir 'n collab baie. Ja. Nog ooit rarig Sorry. vir ons. Daar is sulke stuff wat jy mense betaal vir 'n featured artist. Maar ek bedoel hier rond, ek kan nie imagine dit gebeur so. interesting. Ja. At least dit is rondloop. It's whatever is agreed upon op die einde van die dag. As iemand geskryf het, kry hulle obviously publishing. As jy dink jy werk ons shit met Early B. Ek weet eers. Ons gaan met chat met hom. Ja. Ons het hom nie betaal om sy Ja, dit is
So, Nee, exactly. so obviously publishing kry en dan sy labels as ek sê hy soek X of Y of wat ook al. Okay, cool. Hey, Okay, dus ons kan nie 'n podcast doen sonder om 'n bietjie te plug nie. So, julle moet 'n bietjie chat net vinnig oor die nuwe album, wanneer julle dink dit drop. Ek dink Kan jy nou praat oor? ja, ek dink fucking hopefully binne die Vinnig as volgende moontlik. 2 weke. Ja, dis in mixing, daar's is 4, 5 songs wat net nog gemix moet word en dan kan dit maar uitkom. Dis interessant nou dat Wie almal onder kwarantyne is. So ons het obviously gedink ons sal dit eers 'n pre-order sit of so. Maar nou, I don't know, maybe soms dit net release en mense het nuwe musiek nodig. ja nee. Mense het baie goed nodig nou. Ja. Woolies, jobs, jobs, geld. cash. En sê wie doen die mixing? Is dit 'n producer of is dit Ja, word so die mixing sonder julle gedoen? So sit julle hier so by die huis en dan gaan julle iemand mix dan 'n tune ergens. Hoop is okay. well, dis hier obviously dan die mix. Dis at least, maar dis at least mense saam met wie ons soos gereeld werk en hulle weet waarvan ons hou en so aan. Dit is soos dit word deur verskillende mense 'n paar songs gemix deur Jurgen, paar songs deur Diane, paar songs deur Freddy. Maar wat Probeer dan behels mixing? Is dit wat alles bymekaar te sit? Soos die drumme en gitaar en vocals alles bymekaar as een song, is dit mixing? Ja, dis of hoe hulle met mekaar werk. Okay. En is al 'n recording engineer wat seker maak elke ding wat jy opneem is van 'n hoë gehalte. En dan kry jy 'n mixing engineer wat daai goeders bymekaar sit in 'n spesifieke styl om die song soos 'n cohesive unit te laat klink, jy weet. Okay. Is that a complicated process? Ek weet nie hoe om dit te doen nie. Ja, Maar ek dink mixing is also science. Ek dink daar is baie stuff om te consider. In die sonic spectrum van 2 speakertjies, wat nou vir jou stereo signal stuur, die mid-range, die highs, die lows, you would like get it all into balance, find a spot for the vocals, find a spot for everything that's happening. Ja, ek dink dit is 'n absolute art actually. Net soos dit is om 'n song te skryf. En julle downplay song skryf heavy. Ek dink nie dis wat ons Ja, maar dit is die frustrerende ding van liedjies skryf, obviously, jy weet, like, partykeer gaan dit volkom vinnig, maar meeste van die tyd is dit standaard trek. Maar vir instance, ek weet hoe tegnies raak as jy nou begin 'n song skryf, dink jy okay, hier's die chorus, daar's die bridge, hier's die hook, like dink jy aan al daai stuff of vat jy dit maar net soos dit kom? Maar kyk, teen die tyd wat ons meeste mense weet nie eens wat daai goed beteken nie. Ek weet net wat dit beteken omdat ek al baie music podcasts geluister dan hoor ek praat mense oor die goed en dan sê ek soos okay, wat is 'n bus for the bridges? Daar's wat die hook is. Interesting. Maar gewone mense, ek meen voor julle full on musicians geraak het julle geweet van hierdie stuff, like julle lees jy dit in 'n Nee, boek maar obviously was ons heavy into musiek, so mense stel daai kak op. En jy weet in die tyd wat ons Heuwels se eerste album gemaak het ek en Pierre al musiek geskryf vir so ek probeer nou uitfigure wat is 2009 so wat ek was 27 so toe skryf ek al en Pierre al tunes vir 10 jaar, you know what I mean. So dit is nie asof dit die eerste songs is wat ons geskryf het. Okay. Ek het julle vir ander kunstenaars geskryf voor dit. Nee, ek bedoel maar net in bands en soos wat Pierre gesê ek en hy het die eerste song geskryf toe ek 16 was en hy 15 was, you know what I mean. Dit was maar net iets wat ons getraai doen het. En so in ons hoërskool vriendekring, Johnny, ons almal was chommies en daar was altyd 'n gitaar en almal so blink songs gesing en daai kak, jy weet. So ek dink subconsciously het ons so half music production al begin studeer op hoërskool. Dit uitgefigure, ja. Daai Ja, ek weet nie van uitfigure nie, maar obviously daaroor gepraat, soos. Ja, ek dink dit jou brein kan plug it in as jy so baie musiek luister. Ja, die deel klink awesome, hierdie ding is awesome. Ja. Maar ja, ons het dit dalk eers later begin noem, daai is 'n bridge. Waar mens aanvanklik terminologie eers gebruik. Ja. Nee, yes. Nee, maar ek bedoel die eerste fuck-off staaf en die eerste lacrosse gitaar staaf, die structures is fucked. Jy weet, dit is verskillende tempo changes en like fucking like whatever 8 dele.
Jy weet, dit is net sulke impossible songs om te onthou, basically. Amazing. En nou, jy Dus weet, ek moet actually stap en gaan soos luister weer. Ja. maar soos later besef mens, want ek dink daai stuff is nogal self-indulgent, jy weet, as mense dit self moeiliker maak en jy probeer mense impress met jou vernuf. Jy weet, dit is amper die opposite van entertainment, want dit is toch kommunikasie en hoe beter, hoe clearer jy communicate, hoe beter gaan het wees, jy weet. So dit is die type stuff wat ek eers later so op besef het. Ja, maar dit is wat my interesting was van die eerste album terug te kom uit toe is you entered the fray with a bang, whereas ek meen, wanneer as jy die Dude Ranch geluister, it's pretty bad. Yes, ek love it. Daar is 'n album voor dit, Buddha. Ja, maar daai ook. Maar ek meen, daai goed is heavy grungy en die Dis ander drama daaroor. Ja. Maar ek wil sê, ek meen, van dit af na wat hulle famous gemaak het, is a pretty big jump, volgens my. Weer eens 'n leek. Sure man, nee, maar ek bedoel, ek dink jy kan die alle songwriting chops al hoor op Dude Ranch. Ek dink dit die production was daar nie. Maar dit kan ek kan as ek Dude Ranch luister, as ek Enema of the State luister, dit is klink van twee verskillende bands, totally. Ja. Whereas Sure. as ek julle eerste album luister en julle laaste album, dit klink nie asof daar enigstens 'n drop in quality ooit was van die begin af nie. Maar dit beteken ook dit gaan nie beter geraak nie, which I'm not saying. Ja, thanks. Maar die songs Also, actually, Maar wat sê wat ek sê, like it is nie it's sort of maintain a baie constant level. Maar ons het daarin getouch vroeg in die podcast met Fokkel wat gaan record het in Boksburg en dit het laatlik ook besluit om daar te gaan record, soos ek bedoel, it's kind of making that leap and realizing, okay, so to make great music, it takes a village. So it takes a recording engineer, it takes a producer, it takes a mixing engineer. Yes, it takes a band that can write the songs, and a PR person, and. It takes a village. For meeste bands is hulle net begin, hulle sê soos kom ons gaan studio toe, plug in. En daar's ook iets amazing as daai raw van Dude Ranch or whatever. En waar anders jy kan nog steeds die songwriting chops hoor, maar dalk was daai hele puzzle net nog nie by mekaar. Met wie het hulle gewerk op Enema specifically, daai super producer wat al die pop punk bands wat doen het, man. Jerry Finn. En ek bedoel, hy het klomp massive records gemaak vir daai bands. Even then, hy was kind of the X factor. So that jy weet, the fifth Beatle, of wat ek al, jy weet, daai, easy band, kom ons sit hierdie ook in die mix. En ons is net lucky, ons het van die begin af vir Johnny gehad. Johnny het nog elke liewe album met ons aan gewerk het, dink ek, massively bygedra, en on top of that, het ons doen met ons tweede album vir Fred nog ook gehad. So we've kind of had two producers working with us all the way through. En ons is pretty lucky om hulle van day one af deel van die ding te gehad. So dit het die gefok dat net ek en Hunter was in my pa's So ja, dit sou maybe meer 'n comedy show gewees het as ek meer swaar dat Concord. Ja. Maar dis iets wat mense nooit sien as die public nie. Dis nooit ooit enige dink by any regard is die effek wat die producer het. Mense sien dit net jy kyk wat op die stage aangaan en dan gaan jy that sounds cool. Maar soos byvoorbeeld ek's 'n massive Blink fan, ek het net geweet wie hierdie vind wat sy naam van die dude was nie. Nou clue. Maar jy hoef nie. Dis die lekker ding. Alice se broer. Ja. Ek het aangeneem as Tom DeLonge as ek fucking crazy alien shit oor al amazing stuff wat doen daai. Maar ja, ek dink net soos daar's hierdie classic ding dat soos ek dink nie soos mense hoor iets op die radio, die hele cinema top 10 at any time in place en dan iemand gaan lees oor die publishing stat nie, dis gewoonlik 5 of 6 mense wat dit aangeskryf het. Dis baie selde dat dit like 1 ou is of 2. So it really does take a village to hit record. Ek dink dis 'n kleiner dis 'n redelike klein persentasie
van die algehele gehoor daar buite wat actually so baie omgee in musiek soos jy, Neil. You know what I mean? Like ek dink daar's 'n massive ek dink daar's 'n klomp mense daar buite wat toondoof is. Like jy weet ek kan onthou soos dat ek nie eers kon hoor wat die verskil is sê maar tussen die bass en die gitaar of whatever. Jy weet ek onthou hoe musiek vir my toe geklink het. En obviously toe dieper daarin gegaan het, maar daar is baie mense daar buite wat glad nie eers dieper ingaan nie. Yeah, it doesn't care. En hulle moet nog steeds van 'n sang kan hou, you know. Yeah, it's interesting that you said that die almal wat ek weet start obviously in die CD cover, almal wat in die song geskryf het. Dit is die hele lys van mense wat aan die album gewerk het. Ja, gewoonlik, ja. Ja, die liner. Dis al die tipe stuff wat ons obviously gecheck het toe ons jonger was. Ja. Nee, maar het is amazing hoe mense goed lees. Ek het die ander dag toe praat ek met my IT ou en ek moet hierdie remote support ding oopmaak met hy op my rekenaar werk. En daar's 'n password wat hy vir my vra. En ek bel hom en ek sê, "Dude, moet ek weet wat die password is? Hoekom is daar 'n password? Hoekom doen jy dit?" En ek sê kwaad vir hom. Hy sê, "Dude, jy sal sien om by daai window te kom, het jy 3 keer geklik op OK. En op elke 3 van daai windows was die enigste sin was daar the password is in die naam van die company. Ek het gesê dis 'n social experience. Ek 'n social experiment. Gesê op 3 windows en al wat daar staan op elke liewe window is the password is in die naam van die company. Amazing. Ek het nie een van hulle gelees nie. En ek is 'n prokureur. En toe gaan jy vir hom, dis 'n social experience, nie 'n experiment, dis 'n experience. Ja, as ek sê, ek het nie tyd vir experience nie. Social experience. Hierdie is 'n social That's experience. a pretty good experience. Ja, dis. Yeah. Maar anyway, dudes, thanks. Ek dink dis pretty much all good for you. It was awesome. Sure, guys. Ek sal baie graag vir die nuwe album wil praat, obviously as dit nou drop een of ander tyd. Ek dink luister hom eers ja. Ons sal hom vir jou stuur voor die release. Ja. As vir die luisteraars, as daar geen podcast vir die nuwe album uit is nie, dan weet julle dit is skak. Dan het die Heuwels hulle nuwe album in die drum gegooi. Ja. Is daar 'n klomp collabs op die nuwe album? Daar is, ja. Darren Lamb. Arno Karstens, Taryn Lamb. Oh, awesome. Ja, that's cool. Ja. Franny, Para. Ja, ek sê Nog 'n parrotjie. ons het Jy nog 'n collab van die eerste, ja. Daar was nog 'n collab van die eerste album. Dis Ja, dat was op sy album. Ja. Ja, op sy album, ja. Ja. Okay, maar awesome dudes, thanks. Lekker, bro. Kom maar lekker julle. Cool. Cheers, dude. House party. Cheers.